Ons dink vandag verder na oor Dawid se laaste woorde. Alhoewel dit beskryf word as Dawid se laaste woorde, is dit eintlik die openbaring wat Dawid van God ontvang het. Dawid is meerendeels aan die woord, maar in die tweede deel van vers 3 af word God se direkte woorde aangehaal. Dawid tree hier op as profeet. En wat hy sê is baie interessant. Volgens hom het God vir hom gesê wat dit beteken om regverdig oor mense te heers en eerbied vir God te hê. Twee dinge wat 'n koning behoort te doen. Dit klink dalk by die eerste aanhoor daarvan na 'n vreemde ding om te vertel. Maar ons moet verstaan dat hierdie 'n saak is waarmee Dawid jys sy hele lewe lank moes worstel. Die Here het vir Dawid geroep om 'n sekere taak te vervul. Sy hele lewe was 'n spanning tussen die vervulling van hierdie roeping om eer aan die Here te bring en sy eie belang as koning. Ons sien hierdie worstel geskiktheidnis in die verhaal van 2 Samuel uitspeel. Hierdie spanning tussen God se roeping en mense se keuses kom reg deur die boeke van 1 en 2 Samuel voor. Ook in hierdie teks. Ons word weer herinner aan mense se keuses en aan die gevolge daarvan. Ondanks God se teenwoordigheid en roeping van mense, sukkel hulle om aan hierdie roeping reg te laat geskied. Hulle sukkel om God te vereer en hulle maak verkeerde keuses in sommige gevalle met verwoestende gevolge. Dit gaan natuurlik nie net oor ander mense nie. Dit gaan ook oor ons, oor my en oor jou. Ook ek sukkel hiermee, jy sukkel daarmee. Bring al jou verkeerde keuses vandag na die Here toe en los dit by hom. En bid vir die Here se leiding om in elke keuse wat jy maak jou leidsman te wees. En onthou, dit begin alles by 'n bewussyn van God se teenwoordigheid by jou.